Goed, wat jullie basis nodig het is klei, dan hierdie bladse wat jullie myself kan maak, dit is van 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, en dan het jy versirkeltjies omgetrek, en dan het een maaikie waarop jy mag klei speel, dit nou nie mama's tafel beskadig nie. Oké, okay, kom ons begin. Hier is jou bladse met die nommers wat jy vir gesê het jy moet maak, maar kom ons dit gaan eers daar so aan die kant, en dan wil ek hê jy moet jou klei vat. Geoop. Kijk, vat nie jou klei, deel dit in twee balle, so, rol, kijk hoe rol jy vrou, in die middel van my palm, en rol. Goed, nou het jy een groot bal, daai kant, en dan doen jy dieselfde met hierdie een, rol. Wat sê, kijk, nou het jy twee balle, nou wat ons gaan nou nesies maak van hierdie balle, vir die hoenders, soos jylle kan sien, is al jy vir sy hoenders, so al wat jy nou doen is jy druk jou vinger in die middel in, en dan druk jy teen die kante, terwyl jy draai, so jy een handjie draai, en die ander een druk dit plat in die kante, so, draai, en as sit jy hom daar neer, dan sit soos 'n nesie. Janu wil saam, ja, vat my Janu sin, sy, nesie, draai, as hy, so basis wat ons nou het, is twee nesies, vir die hoenders, en nou die speeletjie gaan werk is, jy gaan die ander kleer klei vat, of as jy twee kleer het, as nie, dan vat jy net een. Al my hoenders word weggedra. Kou, nou gaan jy klein balletjies rol, so wat jy doen is jy vat een klein stikkie klei in jou palm en jy rol, dat jy eierkies kan kry. My eierkies gaan seker ook verdwijn. Ja, nou nie. Ja, nou nie, in die water nie. So jy vat so, en jy rol balletjies. Juffrou moes nou eers gaan help, want juffrou se seentjie, julle weet mos spesiaal nou, het nou eers juffrou se klei in die water gaan gooi. Rol. Maak seker, wat is die nommer wat juffrou gesê het, is die hoogste. Die hoogste getal is 10, so kom ons maak 10 balletjies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jy luister met hulle mooie, like as juffrou sin. Kijk, so ons het ons nou 10, kom ons sit hulle somme in een rij. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, dat is hy. Maak altyd die klei toe, onthou jy vir sê, klei in een balliekie, in een plastiek sak, en dan kan jy hom bere in jou poekie. Goed, nou wat jy gaan doen is, jy gaan jou papierkie vat wat jy gemaakt het, en jy gaan jou oogies toe maak. En as jy oogies toe is, dan gaan jy met jou vingerkie draai, en dan gaan jy op een nommer druk. Wat sy nommer is daar, wie kan vir my sê? Ja, mooi, nommer 4. So nou wat jy moet doen, jy moet 4 eierkies in die middel sit. Kom ons kyk, 1, 2, 3, 4. Nou skuif ons daar eers weg. Nou hierdie speeletjie gaan oor evenveel. Nou, kan jy vir nou een hoender verloor, so kom sit sy met die hoender haan daar, en die hoender daar, en hulle wil nou evenveel eierkies hê, want dit moet ons nou regverdig wees, die een kan nie meer kry as die ander nie. So, kom ons kyk, ons moet nou evenveel in die nesies insit. So hy gaan 1 kry, 1. Kom ons kyk, hoeveel eierkies het hierdie nesie? 1, 2, en hierdie 1 het 1, 2. Wat is nou die meeste? Mooi, nie een van hulle het meer as die ander nie, want hulle het evenveel, hulle het gelijk, baie mooi, sjoeg, my hulle is slim vandag. Ok, kom ons sit hulle nou weer terug by die ander, nou het ons weer 10 eierkies hieronder. Nou gaan jy weer jou vingerkie vat. Draai, met jou oogies toe, dat jy nie kroek nie, en ons kry somme nommer 7.
So daar is nummer 7. Kom ons al 7 eiertjies uit en sit in die middel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, daar is een beetje vuil. Goed. Nou, dit is nou verschrikkelijk baie eierkies. Hoe gaan ons dit nou evenveel deel tussen die haan en die hen? Oeh, dit is baie moeilijk. Kom ons kyk. Kom ons tel met 2 op een slag. Ons geef daai eens met 2, want die is ons baie, so ons kan dit doen. En daai een kan ook 2 kry. Nou bly daar 3 oor. Kom ons gee 1 vir daai nesie en 1 vir daai nesie. En nou sit ons met 1 eierkie oor. Kan ons hierdie een vir daai nesie gee? Nee, ons kan nie, want dan het hy meer. En hierdie speletjie se naam is evenveel. So ons moet dit uithaal. So hy gaan 3 en dan gaan enetjie oorbly. So hulle het evenveel, hulle is gelijk. Kyk hoe bly is hulle, kyk net daar. Baie mooi. Dan sit jy dit terug by jou 10 hoopie. So nou wil jy vir jy, jy moet dit met al die getalle doen. Jy moet hulle allemaal vir jou opdeel en as van hulle nie kan opdeel nie, dan los jou in die middel, want dan het ons enetjie oor. Dit is reg, jy mag enetjie oor hê. So, kom ons kyk.